Hoekom lees jy jou Bybel? Lees jy om antwoorde te kry of lees jy om 'n brandende hart te kry? Welkom by Ekerk se sê jou sê. Hierdie konsep van die brandende hart lees ons in Lukas 24 vers 13 tot 35. Ons lees twee mense, hulle geloof is koud, hulle hart is koud, want hulle het hulle geloof opgegee. Dit wat gebeur het die afgelope paar dae in Jerusalem pas nie in hulle verwysingsraamwerke nie. Die Jesus wat hulle as Messias gesien het, verwag het, gehoop het dis hy, het nie gerealiseer nie. Die ironie kom dat Jesus self saam met hulle kom en loop. Hulle herken hom nie, maar Jesus op die pad lê die skrif uit vir hulle. Later in Emmaus breek Jesus die brood en in die oomblik wat hy die brood breek, gaan hulle oë oop, hulle herken Jesus. En dan sê hulle vir mekaar, was ons harte nie brandend toe hy die skrif vir ons uitgelê het nie? Dit is die geheim. Regte Bybel lees steek jou hart aan die brand. Ek hou van die Engelse woordjie as ons praat van heartburn, soeibrand. Om die Bybel reg te lees gee vir ons goddelike soeibrand. Nie omdat jy kry wat jy wou hê nie, maar omdat die lewende outeur self deur sy woord met jou praat. So om Bybel te lees is vir ons om Jesus te ontmoet en dit is vir ons daar om 'n brandende hart te gee, 'n geestelike of 'n goddelike soeibrand. So, hoe kan ons die Bybel lees om 1 God beter te leer ken? Dis die kern van ons geloof. Dit is God se duidelikste stem en die manier hoe hy 'n verhouding met ons staan. Tweedens, hoe kan ons die Bybel lees om die leiding van die Heilige Gees te hoor in ons lewe? Hy gebruik God se woord om ons te stuur en te begelei en die Gees is ook ons interne kompas. Derdens, hoe kan ons die Bybel lees dalk om wysheid te kry vir die elke dag? Nie net in krisistye vir die noodknoppe nie, maar dat die Gees ons harte wysheid gee om 'n deel te maak van ons lewenstyl. Maar natuurlik dan ook om antwoorde te kry. Die vraag wat ons het oor hoe ons ons lewe en ons geloof internaliseer en integreer, maar is altyd in die lig van wie Jesus is. Jesus is God se duidelikste antwoord. Lees stadig, lees biddend, maar lees om by Jesus uit te kom. Dit is ons harte weer aan die brand kan kom deur die Bybel reg te lees.